Nou ek wil drie name noem. En ek wil hoor wat julle van my daaroor kan sê, drie name. En daai drie name is eerste naam is Hiroshima. Die tweede naam is Fukushima. En die derde naam is Chernobyl. Nou wie van julle kan vir my sê wat het hierdie drie name met mekaar in gemeen? Ja, radioactive damage. Geweer? Radioactieve skade. Ja. Ek het gedink ek gaan vir die ou wat my reg antwoord gesê gee. Jy gaan dit presies kry van my. Kom, hallo. Ek het dit vooraf gesê nie. Maar jy is heeltemal reg. Met ander woorde dit te doen met kernreaksie, né? Nee, kernreaksie. Dit is so. En ek wil hierdie name gebruik om julle te sê wat mense kan doen. Om wat te doen? Om hulle self te verwoes. Om hulle self te verwoes en om hierdie wêreld rondom hulle te verwoes. In Hiroshima, daar in Japan, het nie oorig gehad om daar te wees. Nie toe het gebeur, het nie gelukkig nie. Maar daar het hulle die Tweede Wêreldoorlog een bom afgegooi. Daar hele stad het uitgebrand. Verskrik. Duisende mense dood en sterven nog steeds. Vir as gevolg van de radioactieve bestraling. In Fukushima, toevallig ook in Japan, het een kernreactor as hy getref hier in aardbeving en het tsunami en 28.000 mense op daar die eiland het gesterf. In Chernobyl in die Oekraïne het daar een ongeluk plaasgevind met een kernreactor en hulle sê die 50.000 mense wat in daar die dorpie gewoon het uiteindelik het een spookdorp geword, want die mense wat hier dood is, die het weggegaan, want daar het soveel radioactiviteit oorgeblei. Jy sien die mens vernietig homself. Die mens kan homself nie red nie. Oor sy ene lewe staan daar geskrywe, hy is gedoen tot mislukking, hy is gebore om te sterwe. Want die Hebreër sê, die mens is bestem om eenmaal te sterf, en hy sê, daarna kom die oordeel. Dit klink sleg nie waar. Dit klink sleg. Maar dit is nie die boodskap wat ek vanmôre vir julle wil bring. Ek wil vir julle vanmôre die wonderlike boodskap bring, dat teenoor dit alles, teenoor die oordeels aankondiging, teenoor dit wat die mens vir homself bring, staan dit wat God vir ons kom bring. En dit is sy genade en sy liefde, en sy seun wat hy vir ons hierdie wêreld gestuur het, om in 'n kruis te kom sterf, maar dan, om op te staan, en die dood te oorwin, dit is my boodskap vanmôre vir julle, die opstanding van Christus, en weet julle, as die mens daar dink, hoe dat die Here homself met ons kom vereenselwig het, hy het een met ons geword, so ons byna kan sê dat, daar die slag, die skokgolwe van Hiroshima, het ook oor hom gegaan, die kernreaksie en die ontploffing van Fukushima het as ware hom ook geruk en Chernobyl se slag het hom ook getref. Want hoe hy die kruis hang, toe roep hy uit, my God, waarom het u my verlaat? En ek bly ons moet daarin dink dat hy van God verlate was in jou en my plek. Met ander woorde, hierdie woorde vertolk die geroep van die ganse mensdom. Asof jy en ek ook vandag nog wil uitroep en sê, my God, waarom het jy my verlaat? Maar dan te weet, Jesus was verlate in jou plek en in my plek, so dat God ons nooit weer sal verlaat. Weet jy, as mense die gedeelte lees in 1 Petrus 1 vers 3 tot 5, dan sien ons dat die Here hier die angel uit die dood kom uithaal. Ons lees daar, aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. En nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo,
word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds aan die einde van die tyd geopenbaar sal word. Door die kern van hierdie gedeelte wat ek nou gelees het, lê saamgevat in die woorde, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. En alles vloei verder daaruit. Want as Christus nie opgestaan het, was ons een klomp waakse. Ons was een klomp waakse. Hebreë 15 sê dat as Christus nie opgewek is nie, is ons allemaal as ware nog in die sonde. Maar hy sê ook dat ons geloof waardeloos sou gewees het. Maar Christus het opgestaan. Hy lewe. En omdat hy lewe, is daar drie dinge wat hy vir ons gee. Ek wil hê ons moet 'n bietjie daaraan dink. Drie dinge. Ag, dit het meer, maar sodat ons ons teks gedeel te kry. En die eerste is, deur sy opstanding gee vir ons 'n nuwe lewe. 'N nuwe lewe. Vers 3 sê, as die groot ontferming met God ons die nuwe lewe geskenk, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Teenoor die dood en die ondergang wat ons vir onsself gebring het, staan die opstanding van Jesus Christus. Dis die grootste geskenk wat ons op aarde ooit kan kry, 'n splinter nuwe lewe. En die nuwe lewe beteken eintlik letterlik, as jy mens daarna kyk, staan daar, is 'n nuwe begin, 'n nuwe Genesis. Genesis beteken 'n begin. Dis 'n nuwe begin vir jou. Jy word letterlik oorgebore. Jy word weergebore. Dis soos 'n pottebakker of 'n beeldhouer wat besig is om uit klei uit 'n voorwerp te maak. En dan gebeur daar iets, of die klei was nie reg nie, of daar was 'n klip in die klei, of die klei was te droog op te hard op te dit. Maar hy sal 'n klei gevat. En hy het weer gebrei, en het gebrei, en gebrei. En toe maak hy uit daardie klei 'n nuwe voorwerp. Die Here het van jou en my 'n nuwe voorwerp gemaak, nuwe mens gemaak. Hy het van jou 'n nuwe bladsy kom maak. Die ou bladsy uit jou lewe kom uitskeur. En 'n splinter nuwe bladsy van jou gemaak. En hy skryf met sy hand op daardie skoon bladsy 'n brief. 'N brief wat ander mense in jou lewe kan lees. En die Esegiël kom sê die Here, ek gee vir jou 'n nuwe hart. 'N nuwe gees in jou binneste, ek gaan die ou hart uit jou uithaal. Ek gaan vir jou 'n nuwe hart gee. Dis wat die Here vanmôre vir jou en vir my wil gee. Hoe lyk jou hart vanmôre? Hoe lyk jou hart? 'N stikkende hart. 'N hart wat donker geword het. Hart wat vol ander dinge is. Weet jy, die Here wil daardie ou hart uithaal en die gee vanmôre vir jou deur sy gees 'n nuwe hart. Omdat Jesus die dood, die dooie hart ook in ons, wat nie vir hom kon klop nie, dat hy hierdie hart kom uithaal het en ons hart ook kan gegee. Maar as die tweede ding wat die Here vir ons gee deur sy opstanding, dit is 'n lewende hoop. Ek weet, ons praat allemaal oor hoop. En ek het dit al benoem gesê, ek skryf ook baie oor hoop. As jy nou my boeke sal sien, sê jy sien, alles gaan oor hoop. Oor hoop. Maar die Here het op my hart gelê om 'n boodskap van hoop in hierdie wêreld vir mense te bring. Omdat daar in my eie lewe tye was wat ek ook nie hoop gehad het nie. Wat ek plat gelê het. Wat ek die Here gesoek het en vir hom gevra het, Here, waar is U? Kom help my. Die Here my lewe ingekom het en my ook kom red het deur sy genade vir my hoop omgegee het. En daarom is die groot vraag vir môre, het ons nog hoop? As ons kyk na ons lewensomstandighede, as ons kyk hoe die wêreld buitekant ons lyk, die armoede en die korrupsie en die moord en geweld en magsbelusting wat daar is en magsmisbruik, die droogte wat daar is, en ons ag, noem al daai dinge op wat sleg is, die aanslag teen ons, teen ons waardes, dan wil ons vanmôre uitroep, daar is nie meer hoop. Daar is nie meer hoop. Maar nou is die vraag vanmôre, waarin lê jou hoop? Waar soek jy jou hoop? As jy jou hoop soek, in mense,
in politieke partye, in 'n sterk ekonomie, in goeie gesondheidsorg, in 'n goeie huis, in goeie motor, of in vaste eiendom, of wat ook al. As jy hoop daarin soek, dan wil ek vir jou sê, dan het jy dan rede om te sê, ek het nie meer hoop nie. Want die ding is onstabiel, die ding is nie vir altyd nie, dit is soos een hond vol wind, nou weet jy dat jy net weet het nie, teken niks, dit is iets wat jy kan vasthou nie, dan kan ons nie ons hoop daar vestig nie, ons hoop lê net in God alleen, want die Christelike hoop is die vasthou aan 'n lewende God, dis ons anker. En Petrus skryf juist aan mense wat alles verloor het, mense wat vervolg is, mense wat vreemdeling in die wêreld geword het, wat bedroef gemaak word onder allerlei beproewings, aan hulle skryf hy hierdie brief. Ek het 'n borsveldjie, kon ons aangebring het julle gewys het hoe hy lyk, dood eenvoudig ou borsveldjie, maar weet julle, is my ontsettend kosbaar, is een borstveldje wat my stiefouma jare gelede vir my gegee het, en is hang kan dood nie meer daar nie. En haar eerste man het daai borstveldje vir haar gegee, hy het uitgesny het een stukkie klip, misschien een stukkie lijnklip, toe hy kruisgevangene was in Ceylon, dit is die Anglo Boere oorlog, en die datum wat daar geskrywe staan is 1-1-1901. Dis die eerste dag van die nieuwe eeuw. Die eerste dag van die nieuwe eeuw. En dan het hy sy naam daar die bos spel, het hy drie symbole uitgekerf. Een kruis, as die symbool van geloof, een anker, as die symbool van hoop, en een hart, as die symbool van liefde. Weet het hoe hierdie mense daar in kruisgevangenis gesit het? Ver in die vreemde, en alles verloor het, en het hulle vryheid verloor, en het hulle vaderland verloor, hulle plaas en hulle huis is afgebrand, hulle vrouwens en kinders is in concentrasiekampe ingedruk, waar 26.000 van hulle gesterf het, in concentrasiekampe. En hy sit daar as 'n ballon, as iemand, ek wil amper sê, wat geen vryheid, en geen lewe meer het. Maar as daar een ding waar my vasthou in hierdie donker tyd, is het geloof en hoop en liefde. Toe hierdie nuwe eeuw voor hom gelê het, soos 'n donker pad, toe was dit wat hom aan die gang gehou het, en hy groei saam met hulle ook, die ander mense daar saam met hom. Dit kon iemand van hom wegneem nie. Daarom sit hy met sy klipmes, en hy sit uit 'n harde klip, en hy kerk hierdie woorde uit, en hy sy boel, van geloof, en van hoop, en van liefde. Dis wat Petrus sê. Hy sê, die opstanding van Jesus Christus uit die dood, het ons nou een lewende hoop. Bly hoop, want Christus het die teenpool van hoop, namelijk die dood, het hy oorwin. En omdat ons lewe, skenk hy aan ons, die hoop, om aan God vast te hou, om die Heer op sy woord te neem, om te glo al van alles rondom jou in mekaar, om die Heer blindelings te vertrou, om jou trane af te vee, om te weet, dat is ons in die bos. Is nie hier die hoop? Dis waar jy moet leef. Maar ek sluit af, daar is die derde ding ook wat die apostel Petrus vir ons hier sê, wat die opstanding van Jesus vir ons bring, hy noem dit hy ewige bewaring. Wat bedoel hy daarmee? Hy sê, omdat julle glo, word julle ook deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid. God sal die nuwe lewe wat hy in jou geskenk het, sal hy bewaar. Hy sal jou nie los nie, hy hou jou vas. In Johannes 10 vers 28 en 29 het ons jylle Jezus gesê, ek gee jou die eeuwige lewe, en jy sal nooit verlore gaan tot in eeuwigheid nie, en niemand sal jou uit my hand uitdruk nie, en niemand sal jou die hand van my vader uitdruk nie,
Hierdie wat 'n beeld kry ek as ek dit lees. Dat God die Vader jou die een hand vashou. En God die Seun hou jou aan die ander hand vas. Net soos dit 'n pa en 'n ma hulle kindjie vashou wat nog nie kan loop nie. En tussen hulle twee hande kan daardie ou kleintjie maar struikel. Hy kan swik, maar hy gaan nie val nie. Want die Vader gaan hom vashou en hom nie los nie. Bietjie gou na my toe. Weet julle hoe die Here ons vas? Kom ek vir julle gou wys. Die Here hou ons nie so vas nie. Jy almal mooi kyk. Weet julle hoe ons vas? Want miskien gaan jou hand uitgly. Maar die Here hou ons so vas. Sit jou hand oor my. En nou, as jou hand gly, wat dan? Gaan jy val? Daar's 'n hand wat jou vas. Al is jou hand swak, die Here se hand is sterk. En hy sal nooit vir jou los. En dis die wonder van sy liefde en genade. Kry daai beeld in jou kop. Hou dit altyd in gedagte. Dis hoe die Here vir jou vashou. Want die Vader hou jou vas. En die Seun hou jou vas. En die Heilige Gees kom bevestig dit in jou hart dat jy 'n kind van God is. Hy sê jy is jou veilig bewaar vir die saligheid wat reeds aan die einde van die tyd geopenbaar sal word. Nou dink ons maar, is dit die einde van die tyd die saligheid kry? Nee. Hy sê jy het nou al klaar die kwitansie. Jy het nou al klaar die kwitansie. Ek gaan as Here ons spaar gaan ons hier in September ons dogter is in Duitsland en ons gevra kuier. Nou, ek het klaar die vliegtuigkaartjie gekoop. Ek het klaar my sitplek bespreek. Ons is nog nie daar nie. Ons is nog nie daar in Duitsland waar hulle is nie. Maar my plek is klaar bespreek. My vliegtuigkaartjie bevestig dit. En my visum sê dat ek dit kan doen. En dis wat die Here vir jou van my op hom sê deur sy woord. Hy sê jy het nie nou al nie, maar jy is dit al. Jy is dit al. Jy het nou reeds die saligheid, jy het nou reeds al die ewige lewe, wat eendag ook vir jou gereed sal word. Met ander woorde, as jy nou die ewige lewe het, dan beteken dit, al sou jy doodgaan, jy verloor nie die ewige lewe nie. Jy het reeds, nou, hier. Jy is nou al 'n kind van die Here. En daarom moet jy nou al leef van daai versekering, dat jy sy kind is en dat niemand jou ooit uit sy hand uit sal ruk nie. Die Bybel sê God in die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het. Tot elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En daarom ons vanmôre sê, teenoor al die slegte dinge wat met ons gebeur, of het nou Hiroshima of Fukushima of Tsjernobyl is, of wat ook al alle gebeurtenisse in geskiedenis wat sleg is, moet nie daaraan vashou nie. Hou vas aan daai wonderlike belofte dat Jesus oorwin het. Dat hy jou en my lewe in sy hand het. En dat daar drie dinge is wat vir ons belangrik is, wat uitstaan. Sy opstanding uit die dood, sy opvaart na die hemel en die uitstort van die Heilige Gees. Dis die drie skarniere waaraan die Christendom hang. En dit is die kostbaarste geskenk wat ons ooit kan hê. Al sit jy dis vandag in vertwyfeling, al is jy baie moedeloos, miskien terneergedruk, miskien is jy bekommerd, al voel jy of jy alleen is, of niemand vir jou lief is, niemand vir jou omgee nie, en almal jou verlaat het, dat is net een ding, kyk op na God. Kyk op na hom. Skep moed. Want deur Christus en die Heilige Gees skenk hy aan jou 'n splinternuwe lewe. 'n Lewende hoop en 'n waarborg vir die saligheid.